Welkom by nog 'n uitsending van Wild en Wonderlik hier vanuit ons Pretoria ateljee. RS Sports and Outdoor, situated in Welkom, is open Monday to Friday 8 to 5 and on Saturdays 8 to 12. Contact Ramon, Ed or Albert for more info. Ons Wild en Jag tydskrif, ons November uitgawe is hierdie week vir die laaste week op die rak. Die drukkers is al druk besig om ons December uitgawe in te pas in die blokke in, so hy behoort volgende week voor ons woensdagse episode opneem en uitsaai behoort ek om in my hande te hê. Ek wil net voor ons helemaal afskeid neem van hierdie pragtige November uitgawe waarop ons by die kantoor vreeslik trots is, wil ek graag vir julle op twee stories wys. Die eerste een is 'n gereelde, ek wil nie sê 'n bydraer nie, dis een van ons lesers wat gereeld vir ons jagfotootjies instuur. Hy's 'n knaande, ek wil hom noem 'n trofee jagter, hy's 'n Suid-Afrikaner wat regtig help uit is om elke nou en dan 'n nuwe spesie te jag, Gordon Snedden. En hy het vir ons 'n bittermooi storie geskryf oor 'n baie spesiale rooi ribbokram wat hy gejag het. Hy het begin deur te vertel na 'n vriend van hom 'n paar mooi van hierdie ramme in die Oos-Kaap gejag het, hoe hierdie spesie hom begin interesseer het. So, dis definitief 'n storie om te lees. As jy nog nie die Wild en Jag gekoop het nie, kry hom gerus. Ek dink daai storie en dan natuurlik die laaste ding wat ek wil uitlig, Johan Smit, hierdie is 'n gereelde bydraer van ons. Hy is van Handtech Game and Outdoor. Hy het op bladsy 36 het hulle 'n hele sweater heel bosvelddiere gejag en as ek het reg het, het hy episode 16 en 17 van sy program opgeneem. So Johan lig daar a paar bokke uit en hy vertel van alles wat hulle daar gejag het. So, gaan kry gerus jou Wild en Jag, die kans is goed dat hy daar waar hy op die rakke is uitverkoop is, gaan kry hom aanlyn en maak seker jy kry hierdie twee stories onder dit nie voor volgende week sy nuwe tydskrif op die rakke is. Confidence in the toughest conditions. Zeiss rifle scopes. Ek wil vir ons kykers vinnig vertel waarmee ons hierdie tyd van die jaar by Wild en Jag besig is. Soos ek vir julle genoem het, is die November uitgawe nog 1 week op die rak. Volgende week is ons splinter nuwe December uitgawe met 'n pragtige gemsbok bil op die voorblad beskikbaar. Maar hierdie tyd van die jaar het ons nogal 'n redelike druk program. Nie net werk ons aan ons januari uitgawe, wat middel december gewoonlik op die rak is nie, maar ons werk gelyktydig aan ons februari uitgawe. Met die vakansietydperk oor december wat meeste besighede toe is ons genoop om so 'n bietjie vooruit te werk. So ons het 'n redelike stringetjie goed en omdat die jagseisoen tradisioneel op 'n einde is en het baie warm hierdie tyd van die jaar is om iets te jag en natuurlik rond te ry. Die vleis het sy vir eie gebruik of vir ons helpjag skenkings. Spandeer ons nogal baie tyd op die skietbane en nie net op die skietbane met skietkompetisies nie, maar ook met 'n hele string produktoetse. So ons het 'n redelike klompie produktoetse in die volgende twee uitgawes waarop ons nou fokus. Ons jag rond en ons probeer by alles uitkom. Uit die aard van die saak is hy propvol jagstories. Ons januari uitgawe, soos ek gesê het, ek het genoem van ons desember uitgawe met die gemsbok op. Ons januari uitgawe fokus ons 'n bietjie op groot wildjag. Ons het 3 buffeljag stories daarin. So dit beloof ook om 'n baie interessante uitgawe te wees. Maar daar's natuurlik in die Aim Sport se Triton 5 knaldemper wat ons so rukkie terug vir julle op Wild en Wonderlik gewys het. Ons het 'n toetsverslag in die tydskrif. Minox het as ek Engelse woord kan gebruik, 'n rangefinding verkyker wat ons saam met die Allen Oomanne gaan toets, so ook Leica se nuwe 3200, hulle Juvet. Ons het 'n paar artikels oor Nosler koels van hulle kompetisie skiet koels tot en met hulle jag koels. So daar's 'n redelike klompie produktoetse waarna jy ook kan uitsien. Die veiling wat jy al kan dagboek vir 2021 is Droogfontein Boerdery se wildveiling die 23ste Januarie.
Ons staan gestil by ons kalender, nie net wat kom nie, maar Saterdag wat verby is, het Safari Outdoor hulle jaarlikse Dangerous Game Shoot gehad, en wat een suksesvolle dag was het nie gewees nie. Propvol aksie, propvol kliphaarde skote, die son het die manne gebrand, maar ek dink allemaal wat daar was, is het eens dat het een ongelooflike lekker dag was, vir alhoewel Gerard Greef, van SSG Rifle Cases, wat met sy nieuwe Winnieke ronddubbel geskiet het. Gerard, ek weet nie of het jou kort wijsvinger is, en of het al die ongelijke grond waarop jy gestaan het is nie, maar baie welkom by die dubbelklap, en ek hoop jou skouer ons raad na die twee double discharges wat jy Saterdag gehad het. Maar dan op ons kalender wat kom volgende week, of Saterdag wat kom, Borg Safari Outdoor die Ding Dong Gong Challenge, dit is na by Ladysmith, ek gaan self al wees, sien uit na die laaste traditionele gongskiet vir die jaar, en dan wil ek, dit is dalk nog so bykie ver op die kalender, maar Mark Hillerman van L&O het my mooi gevra om so lang ietsie te noem, die 13 februari volgende jaar, hou L&O hulle jaarlikse blazer gongskiet. Nou, ons sê dit nie hierso om die skiet vir hulle te adverteer nie, maak verseker my uit die wachtlijst so lang soos, ek weet nie wat nie, om vir mense wat die skiet wil deelneem, is ook een van die hoogtepunte die jaar, so ons noem het so lang vir die ouwens wat hulle kalenders beplan, om nie daarin te vergeet nie. Magnum Archery, specializing in archery equipment and accessories. Available at Magnum Archery, one of the all-time best-selling bows ever, the PSE Stinger Max is a true American classic. Also available in a ready-to-shoot and RTS Pro packages from $9,499. Dis dit vir hierdie week se Wild en Wonderlik, dank julle julle saam gekyk het. Indien jy nog nie ingeteken is op Suid-Afrika se enigste gedrukte jagtydskrif wat maandeliks op die rakke is nie, of ons interactieve digitale tydskrif, gaan gerus na ons webtuiste, wildlifehunt.co.za en teken gerus in. Sien julle weer volgende week.